Goeiedag en hartelijk welkom hier bij Rhythmia Online. Ons is so blij jy is vandag hier so saam met ons ingeskakel op hierdie online platform en ons glo en vertrou dat ons tyd saam geseën sal wees en ons hoop ook dat wanneer jy hier wegstap na jy hierdie gekyk het vandag, dat die Here vir jou nuwe moed en spoed sal gee en miskien nuwe krag vir die week wat ook voorlê. Ons is so blij jy is hier so vandag. Nou voordat ons verder in die diens gaan inbeweeg, net so paar belangrike afkondigings hier van Rhythmia gemeente af wat dalk nodig is dat jy ook in jou eie kalender ook sal insit. So die naweek van die 24ste en 25ste September daai naweek, het ons ongelukkig geen online dienste wat gaan beskikbaar wees op daai Sondag nie, en sit ook geen in-persoon dienste wat daai naweek is nie. So is maar net iets om op te let en dat jy dit nie dalk wonder jy daai oggend of so, waar is die diens? Daar gaan ongelukkig geen dienste wees vir daai naweek nie. Dan beweeg ons ook in Oktober maand en hierso by Rhythmia gemeente het ons gewoonlik in Oktober maand ons oesfees maand. Dis gewoonlik 'n tyd wat ons vat hele maand as gemeente waar ons regtig vir die Here dankie sê vir die afgelope paar jaar wat hy ons gesien het. Vanaf Rhythmia gemeente geplant is hier in die Wesrand en ons vat hierdie maand en ons noem dit amper ons dankseggingsmaand waar ons verskillende dinge gaan doen om regtig net dankie te sê aan die Here. So daar gaan 'n paar dinge wees as die oesfees naweek wat jy kan uitkyk waar al gaskunstenaar gaan optree een aand, ons het aanbiddingsaand, ons het ons belydenisvoorstelling in hierdie maand ook en dan ook is daar gemeentekamp wat gebeur en dan het ons ook ons riem en rad en dit is ons derde afkondiging ook vir vandag is die 1 Oktober is ook ons riem en rad dag. Nou deel van dit ook, het gaan net soos 'n fun run en 'n fun ride dag wees wat ons hier by Cradle Moon gaan doen. Daar is 'n koste verbonde aan die mense wat wil deelneem ook, maar daar gaan 'n 10 km en 'n 5 km stap draf aksie wees en dan gaan daar 10 km en 20 km fietsry aksie wees. So indien jy miskien die dag wil saamkom geniet, is regtig 'n besonderse geleentheid waar soos laas jaar ook getuig daarvan, waar net die gemeenskap en gemeente by mekaar gekom het. Dit was 'n lekker dag waar ons regtig ook net op so 'n manier die Here kon dankie sê vir alles wat ons gedoen het en saam kon kuier die dag ook. So indien jy belangstel, maak kontak met ons. Dit sal vir ons lekker wees om jou ook deel van die dag te hê. En dan ook deel van hierdie maand begin ons ook met 'n lidmaatskap kursus in Oktober en ons eerste lidmaatskap klas gaan die 8ste Oktober ook wees. Dis 'n Saterdag wat hy begin en dan loop hy op die Maandag van daar af ook. So indien jy al vir 'n wyle dalk voel Rhythmia gemeente is jou geestelike tuiste, jy wil inskakel en 'n lidmaat word van ons, dit is die geleentheid ook daarvoor. As jy wil registreer, asseblief maak kontak met ons. Stuur vir ons 'n e-pos na info wat Rhythmia.org as jy daar en sodoende word jy ook deel van die Rhythmia familie ook. Nou voordat ons in die aanbidding gaan ook ingaan, wil ek graag vra waar jy is om jou oë te sluit, dan doen ek ook vir ons 'n openingsgebed vandag. Jesus, so baie dankie vir die voorreg wat ons het om net welkom te kan wees in die teenwoordigheid. En Vader, my gebed is vir hierdie diens en hierdie tyd saam wat ons het, Here, dat U werklik sal kom soos net U kan, Here, dat U sal kom spreek, dat U sal kom praat, Here, dat U 'n nuwe boodskap, 'n nuwe ding op ons harte sal kom wakker maak en in ons harte sal kom graveer, Here. Ek bid, Here, vir mense wat op soek is na antwoorde, wat miskien sit met vrae, mense selfs met seer vandag, Here, bid ek, mag U kom, Here, en kom doen wat net U kan, soos net U kan, Here. Ons bid, Here, dat U lig sal kom straal in die duisternis. Here, dalk is al duisternis in ons lewe op verskillende areas, dalk is al seer of sonde, maar ek bid, Here, mag U lig kom straal en mag U ons help vandag om ook ons lig na die buitekant toe kan uitvat. Here, seën ons tyd vandag saam hierso in die naam van Jesus. Amen. Ek wil jou nou uitnooi om saam die Here se naam te loof en prys en dan gaan ons vandag van die boodskap in. Kom ons sing lekker saam.
sonde nie gebeur ken. Hy bring weer hoop en rede ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. You turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like You. None like You. Into the darkness You shine. Out of the ashes we rise. There's no one like You. None like You. Our God is greater, our God is stronger. God, You are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Into the darkness we shine. Out of the ashes we rise. There's no one like You. None like You. Our God is greater. Our God is stronger. God, You are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. If our God is for us, then who can ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who can ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Stand against. Our God is greater, our God is stronger. God, You are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Thank you.
Kom ons bid weer. Here, so baie dankie net vir die tyd van aanbidding. Here, dankie dat deur aanbidding, Here, ons die vermoë kry om ons gedagtes, ons harte stil te maak. Here, ek bid, help ons om U stem vandag te hoor. Ek bid, Here, dat geen mens vir Darius of vir Ritmia sal raak sien of hoor vandag nie, maar absoluut net vir Jesus. Here, ek bid dat U sal spreek en U sal praat en dat mense U hart sal hoor vandag. Vader, help ons in hierdie tyd saam. Here, mag U woord wat uitgaan op goeie grond val. En Here, soos ons tyd rondom die woord spandeer, mag U ons net saam seën dat ons van hier af ook sal uitgaan in ons dag tot dag lewe en sal doen dit wat ons gehoor het vandag. In Jesus naam bid en vra ons dit. Amen. Nou van my kant af weer eens welkom hierso. Dis vir ons lekker dat jy saam kuier op selfs op hierdie platform ook. En ons gaan vandag verder en ons gesels bietjie vandag en volgende week. Dis nou nie noodwendig 'n groot reeks nie, maar ons gaan bietjie stil staan rondom ons boomritme hier by Ritmia gemeente wat ons baie keer praat en ons noem dit die bewoon en bewerk ritme. Want ons glo werklik waar dat ek en jy as Christene, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons omgewing en teenoor ons samelewing en teenoor ander mense. En ons gaan bietjie gesels en bietjie stil staan rondom hierdie en hierdie vat ook hand aan hand met die oordenkings wat deur die week gaan speel op sosiale media en ook op hierdie platform waar jy dit kan kry en ons wil net bietjie tyd vat om stil te staan rondom hierdie waarheid. Want as volgelinge het ons werklik waar hierdie verantwoordelikheid. Ons kan onsself nie noodwendig 'n volgeling van Christus noem of 'n kind van God noem sonder om ook hierdie verantwoordelikheid op te neem teenoor ons gemeenskap en teenoor ons gemeente en teenoor die mense rondom ons, die skole, die omgewing, die regering. Ons het 'n verantwoordelikheid rondom dit. Nou ja, ons is nie noodwendig van die wêreld nie, maar ons is nog steeds in die wêreld. En toe God my en jou geskep het, toe die mens geskep het, as jy gaan lees, selfs al in Genesis het God 'n verantwoordelikheid teenoor Adam en Eva gegee. Hulle het 'n verantwoordelikheid gehad om te heers en dat verantwoordelikhede saamgekom en ons glo werklik waar met ons hele hart. Dat as ek en jy 'n kind van God is, het ons 'n verantwoordelikheid teenoor ons gemeenskap. Het ons 'n verantwoordelikheid teenoor die mense rondom ons, teenoor die skole en die organisasies. Ons moet verandering bring, ons moet hulp bring, ons moet die lig wees. En dis presies waar ons bietjie gaan stil staan en bietjie gaan kyk vandag. Nou, ek moet getuig. Ek het al baie kort geskiet hierso. Jy sien, ek het al baie myself gekry dat ek vind dit is makliker vir my om half 'n dowe oor of 'n blinde oog te hou teenoor die probleme rondom my, in my omgewing, waar ek bly, waar ek werk, waar ek te doen kry. Dit is baie makliker om te fokus op my eie lewe en my eie probleme en is baie makliker om net te fokus op my verhouding met Jesus en waar ek hom beleef as wat ek probeer na ander mense help. En ek moet vir jou sê vandag, ek is eerlik wanneer ek hierdie vir julle sê, ek is ook skuldig hier aan. Ek sukkel ook baie keer hiermee dat ek soms hou myself blind of doof. En hoor ook in die ander mate is ek ook baie keer vinnig om te kla, nê? Ek is vinnig om te kla rondom die regering en rondom die mense en rondom die polisie en die skole en die hoekom doen die onderwysers dit nie en hoekom doen kerke nie daai nie. Ons is vinnig om te kla, maar ook net so vinnig en maklik om 'n blinde of dowe oor te hou in situasies. Nou in hierdie ritme kom Jesus en Jesus kom nooi ons uit.
Jy sien, in die boomritme kom hy en hy nooi ons uit om te sê, maar hy, as jy in een verhouding met my leef, as jy my volg, as jy so aan my stap, is daar verantwoordelikheid wat saam met dit kom. Dat dit wat ek binnen jou doen, moet jy nou gaan en jy moet dit in die wereld gaan doen. En Jesus het op een stadium hiervan gepraat in die skrif en hy het op een stadium dit baie eenvoudig gestel. Hy het gesê, maar my volgelinge, my kinders, ons moet die sout van die wereld wees en ons moet die lig van die wereld wees. En ons gaan die volgende twee weke hieroor praat. Nou vandag gaan ons begin weer een bietjie te kyk na die lig van die wereld en volgende week gaan Anna Darius met ons gesels rondom die sout. En hoor gou hoe Jesus het gestel in Matteus 5 vanaf vers 14 tot 16 in die boodskapvertaling. Hy het gesê, julle is een lig vir die donker wereld rondom julle. Almal moet kan sien dat julle glo. Julle geloof moet nie net sigbaar wees soos 'n stad hoog bo 'n berg gebou is. Geen mens sit 'n lig aan en gaan steek dit onder 'n bed weg nie. Nee, 'n lig word in die middel van 'n vertrek neergesit sodat almal kan sien wat om hulle aangaan. Dit is presies wat julle ook moet doen. Moenie iewers in die donker gaan wegkruip nie. Julle moet 'n lig in hierdie pikdonker wêreld skyn. Ander mense moet uit julle woorde en dade sien dat julle God van harte dien. Dan sal hulle sê dat God regtig 'n groot en goeie God is. So word julle hemelse Vader se naam regtig groot gemaak. Nou hier is een van die mooiste gedeeltes en ek is mal daaroor hoe die boodskap en jy kan jezelf ook 'n guns doen om dit in die Message vertaling te gaan lees. Hulle stel het net eintlik so mooi wat Jesus hier vir ons kom sê het. En as ek en jy regtig vandag eerlik met mekaar moet wees en ek en jy kan sit in 'n koppie koffie drink, sal ons besef en kan ons saamstem dat hierdie wêreld is 'n verskriklike donker plek. Nou as kind was ek baie keer bang vir die donker nou, en vandag se tyd is ek meer bang vir die lig as gevolg van die prys van elektrisiteit, maar die wêreld rondom ons is donker, en nie net as gevolg van load shedding nie, okay, ons praat van, die wêreld is 'n donker plek. Geestelik, emosioneel, fisies, is daar soveel goed wat donkerde bring. As ons bietjie moet kyk, en jy gaan maak 'n koerant op, of jy gaan net op sosiale media, sal jy dit binnen sekondes raak sien. In hierdie wêreld is daar stikkingheid. Mense is gebroken, ons sien hierdie elke liewe dag, ons sien dit in die nuus, ons sien dit dat mense steel, mense kroop, daar is korrupsie, daar is bedrog, daar is moord, daar is haat, daar is mense in tronke, mense wat siek is, mense wat doodgaan. Oral om ons is hierdie nuus en hierdie donkerte reg rondom ons. En ek weet, die dalk sit jy selfs vandag en jy luister hierna en jy vind jouself miskien in die donker. Dalk weet jy van mense in jou lewe wat in die donker sit. Julle, hierdie wêreld is 'n donker plek. Nou dis, ek dink dis, en ek glo 100%, dis juist hoekom Jesus gesê het, maar julle moet die lig wees vir die wêreld. Ek dink juist, dis hoekom Jesus hierdie opdrag vir my en jou gee, want lig, wat doen lig? Lig verdryf duisternis. Lig bring 'n verligting in mense. Ek weet nie of jy al ooit in 'n donker kamer probeer rondtas het, of voel waar iets is, of iets soek. 9 uit die 10 keer kry mens seer. Hoekom? Want mens kan nie sien nie. En wanneer iemand 'n lig aan sit, of 'n torch skyn of iets, dan kom al hierdie verligting in jou. Ek kan uiteindelik sien en kyk waar ek gaan. En dis presies amper hoe dit is in hierdie wêreld. Ek dink ons soveel mense, en ek glo, daar is soveel mense wat in donkerte rondtas in hierdie wêreld. Wat op soek is na doel, wat op soek is na hulle lewe, na genesing, na wat hulle hier maak op aarde, na dieper betekenis. Ek glo dit 100%. Maar mense is in die donker, mense kry seer. En ek glo 100% dat die vyand in die wêreld het te doen met dit. En ek glo die vyand wil hê dat mense in duisternis moet leef, en hy wil duisternis oor mense se lewe bring, sodat mense nie kan sien nie. Iemand het eendag vir my gesê dat die duivel dans in die duister. Jy sien, hy wil hê mense moet daar is, want dis juist waar hy mense kan seermaak. Dis juist waar hy mense kan afbring. So die vyand kom, en die wêreld kom, en sonde kom, en dit maak dit net donkerder en donkerder en donkerder. So ek en jy kan vir mekaar vandag eindelijk sê, die wêreld het lig nodig. Die wêreld het die lig nodig, en die lig is Jesus Christus. Jesus Christus is die lig vir die wêreld. En vir my en jou dan ook, dan sê Jesus, maar ons moet die lig gaan wees, vir ons om die lig te wees, vandag moet ons besef, dat jy moet eerst die lig hê, voor jy die lig kan wees. Jy sien, op die eind van die dag, lees ons dit in die skrif, Johannes 1, kom en sê, die woord het lig geword, en die lig het na die duisternis toe neergedal. Hy praat hier van Jesus. Jesus is die ware lig. Hy is die lig vir die wêreld. Hy is die ding wat verligting bring vir mense, en vir sonde en gebrokenheid, en hy het af aarde toe gekom, juist vir dit.
En hy het gesê dat wanneer jy in verhouding met hom leef, wanneer jy hom dien, wanneer jy hom ken, gaan daai lig in jou ook skyn. Hoor wat sê hy ook in Johannes 8 vanaf vers 12. Hy sê verder, by 'n ander geleentheid het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die mensdom. Wie my aanhou volg, sal nooit in duisternis leef nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jy sien, hier kom Jesus en sê, maar ek is die lig weer eens. Maar wanneer jy my volg, wanneer jy in daai verhouding leef, gaan jy ook die lig hê. En daarom glo ek het op die latere stadium gesê, maar jy is dan nou die lig vir die wêreld. Jy moet gaan en jy moet gaan verligting bring. Wanneer mense na jou kyk, moet hulle my die lig raak sien. Jy sien, dis wat Jesus hier vir ons sien. Nou, jy kan nie noodwendig die lig wees as jy nie die lig het nie. Dis soos byvoorbeeld, jy wil vir iemand 'n Coke gee, 'n blikkie Coke, 'n koeldrank, maar jy het nie 'n Coke om te gee nie. Jy kan dit nie doen as jy dit nie het self nie. Jy kan nie vir iemand 'n broodjie wil gee, maar jy het nie eers brood nie. Verstaan? Jy kan nie 'n lig wil gaan gee as jy nie die lig het nie. Nou, ek weet, baie van ons dink ons is oulik en jou maat jou miskien 'n sterretjie genoem ensovoorts, maar op die einde van die dag, julle, is ons nie so oulik en nie so goed soos wat Jesus is nie. Jesus is amazing. Jesus is die lig. En ek en jy maak nie saak hoe oulik is uit ons eie uit en dit wat ons vir mense kan gee, gaan nooit so kragtig, nooit so impakvol, nooit kan doen wat Jesus kan doen nie. So daarom moet ek en jy eers die lig in ons hê. Daarom moet ek en jy eers in verhouding met Jesus leef voordat ons ander mense daar buite wil help en kan help. En ek vra jou vandag, het jy al die lig ontvang? Dalk sit jy vandag en jy leef nog in duisternis. Dalk is daar dinge in die lewe wat het donker vir jou maak en dalk het nie moontlik vir jou om te sien nie. Jesus wil kom en hy wil dit kom verlig. Hy wil daai duisternis kom verdryf. Dis wat Jesus wil kom doen in ons lewe en dit is wat hy kom doen. En jy sien, as ek en jy die lig ontvang het en wanneer ek en jy in verhouding leef, sê Jesus dan, hier's die verantwoordelikheid. Jy moet gaan lig wees. Jy moet uitgaan, jy het nou die lig, nou moet jy die lig gaan gee. Jy sien, dit wat Jesus kom doen is nie net bedoel om vir jouself te hê nie. Dit is nie 'n selfsugtige ding nie, die evangelie is nie net gemaak om by jouself te hê nie. Nee, dit is gemaak en is so dat jy dit moet uitvat. Want weer eens, soos ons het gesê het, die wêreld is donker. Die wêreld het lig nodig. Jou familie, jou vriende, die mense daar buite, jou kollegas, die kinders in skole, hulle het die lig nodig. Vriende, ons kan dit nie oor genoeg sê nie. En daarom het Jesus gesê, maar wees lig. Gaan wees die lig, soos wat ek was, soos wat ek gekom het, jy het dit nou ontvang, jy het nou die waarheid besef, hy het jou lewe kom verlig, nou moet jy daai lig gaan wees daar buite. Nou wat beteken hierdie? As ek en jy vandag nou 'n bietjie moet stil staan en ons hoor Jesus sê wees die lig en ek moet nou die lig gaan wees, wat beteken hierdie eintlik? Nou toe ek stil raak en regtig vir die Here vra wat beteken en die Here vir my drie dinge gegee wat lig is, wat ek glo wat Jesus was. Die heel eerste ding, deel van lig en as ons die woord lig moet opbreek, begin ons by die L. Glo ek werklik dat om lig te wees begin by liefde. As jy wil 'n verskil gemaak in hierdie wêreld, as jy wil gaan anders wees in hierdie wêreld, as jy wil mense help in hierdie wêreld, begin dit by liefde. En ek glo dis wie Jesus was. Hier's wat Jesus kom doen. Dit was sy groot doel op aarde. Sy doel was om die Vader se hart bekend te kom maak aan mense, om die koninkryk te kom vestig en dit het alles gegaan oor liefde. Ons lees dit Johannes 3 vers 6 en almal ken dit, want so lief het God die wêreld gehad, hy het sy enigste seun gestuur. Jy sien, dit kom alles uit 'n plek van liefde. En Jesus het gekom en hy het alles gedoen uit liefde uit. Hy het woord verkondig uit liefde. Hy het mense uit die dood uit opgewek uit liefde. Hy het genesing gebring uit liefde. Hy het mense verlos uit liefde. Alles wat Jesus gedoen het, was liefde. En dit is nie net iets wat hy gedoen het nie, dit is wie hy was. Dit is in sy identiteit. God is liefde. As jy die skrif mooi lees en bestudeer en kyk, sal jy sien, dis wie hy is. So vandag kan ek nie eerlik vir mekaar sê, liefde is soveel meer as net hierdie gushy gevoel wat jy kry oor 'n persoon of oor iets. Daar's baie meer liefde. Iemand het eendag vir my gesê, maar liefde is moeite. Liefde is 'n daad. Jy kan sien as iemand lief is vir jou. Miskien sê jy, ek weet my vrou is lief vir my want sy maak elke dag koffie vir my in die bed. Of ek kan sien my kinders is lief vir my want hulle kom speel met my, hulle gee vir my drukkie. Baie keer mense kan liefde sien. Liefde is 'n aksie, liefde is 'n daad. Liefde is nie net 'n emosie nie. Dit is soveel verder, dit is soveel groter, soveel sterker. En ek glo werklik waar by myself dat wanneer ek en jy mense gaan lief hê,
gaan ons begin een lig skyn in mensense wereld. En, want kom ons wees eerlik, meerderheid van hierdie wereld is selfsugtig. Mense hardloop achter geld aan, mense vertrap mekaar, mense is ongeskik op die pad. Jy sien alles is teenoorgestelde van liefde. En ek glo wanneer ek en jy in ons werksplekke, by ons huise, in ons verhoudings, in ons huwelike ware liefde wees en ware liefde doen, gaan het een verskil maak. Wanneer laas was jy werkelijk lief vir iemand? Verder as kleer, verder as geslag, verder as grense, net iemand lief gehad, daar was, miskien was het een skouer wat jy gegee het vir iemand om te huil, miskien was het een boodskap om te stuur, miskien is het om iemand te bel, miskien is het om daar te wees, miskien is het om vir iemand kos te koop, ek weet nie, wanneer laas was jy liefde vir iemand? Want dit is werkelijk iets wat die verskil gemaakt. Jy sien, Jesus het die opdracht baie duidelijk gegeen, een paar weke terug het ons hier oor week gepraat, maar dit was die grootste opdracht. Ja, Johannes 13, vanaf vers 34 tot 35 sê hy dit so, hy sê, ek gee julle een nieuwe opdracht. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Net so moet julle mekaar ook lief hê. En as julle mekaar lief het, sal almal daarin sien dat julle my disippels is. Kan jy hoor wat sê hy hierso? So hy het gesê, jy moet gaan lig wees en wanneer ons lig is, gaan mense kan sien. Nou precies dieselfde, wanneer ek en jy mense lief het, wanneer ons mekaar lief het, gaan mense God raak sien, hulle gaan die lig raak sien. Jy sien, dis Jesus se opdrag hier vir ons. Jesus se liefde kon jy gesien het. Jy kon het gesien het hoe hy het stilgestaan het met mense. Hoe hy mense wat allemaal uit die samenleving uitgedruk het, hoe hy het hulle nader gebring. Hoe hy verlossing vir mense gebring het wat het nie verdien het nie. Dit was wat Jesus gedoen het. Op die einde van die dag kon jy die grootste liefdesdaad gesien het aan die kruis van Golgotha. Dit is hoe lief Jesus ons gehad het. En sien, ek en jy, ons is baie keer selectief met ons liefde, nee. Ons het baie keer net die mense lief wie ons lief teruggee, wat vir ons iets kan doen of wat vir iets vir ons beteken. Jy sien, Jesus' liefde het verder gestrek as net die mense wat ons lief gehad het, wat ons terug lief gehad het. Sy liefde het verder gestrek. Hy was lief vir allemaal. Ja, hy het met dalk met baie mense vastgesit en selfs met die fariseers en sadduseers, maar ek glo dat was nog steeds sy hart van liefde. Nou die tweede gedeelte waar ek glo werkelijk waar ons kan lig wees in die wereld, is die eerste manier, ja het ons gesê is deur liefde, maar waar ons lig van Christus kan skyn is deur integriteit. Nou waarvan praat integriteit? Integriteit kom daarop neer dat jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Praat van mense wat in die waarheid lewe. Nou hierdie is so, want waar leens kom, waar mense lieg en bedrieg, kom daar duisternis. Ek dink bijvoorbeeld in jou leven, waar iemand vir jou gelieg het, of iemand het gesê, hulle gaan daar wees, en hulle was nie daar gewees nie, of iemand gesê, hulle beloof, hulle gaan iets doen, en hulle doen nie iets nie. Elke keer in die situaties, elke keer waar vertrouwe gebreek word, kom daar duisternis. En die vijand word baie keer ook geken as die vader van leens. So waar hy vir mense lieg, waar hy vir mense bedrieg, gaan die mense in hulle lieg en bedrieg, en sodoende kom maar net al hoe meer duisternis in die wereld. En ek glo weer eens, die teenoorgestelde van leens is waarheid. En wanneer ek en jy in die waarheid loop, sê die skrif vir ons, loop ons in die lig. So integriteit om te doen en te sê en te praat, en dat jou dade en jou woorde ooreenstem, beteken dat ons loop in die waarheid en beteken ons skyn lig in ons lewe. En jylle, hierdie gebeur soveel keer kom mense en hulle lieg en hulle bedrieg, hulle hou nie hulle woord nie en jylle daai bring soveel duisternis. Ons sien hierdie stories oor en oor, ons sien dit in die samelewings, ek meen ouers, vertrou nie meer hulle, kinders vertrou nie meer hulle ouers nie. Want pa het gesê, hy gaan 5 uur by die huis wees en hy gaan saam met jou bal skop en dan daag pa nie op nie en hy het liever gekies om saam sy pelle te gaan drink na golfdag. Of hy het gesê, hy gaan jou kom haal en hy gaan iewers heen vat en hy het nie opgedaag nie want hy het besig weer geraak met werk of maat weer besig geraak met werk. Jy sien, kinders word groot en ouers wat hulle nie hulle woord hou nie, so kinders word groot en sê, maar dis ok, dis maar normaal om nie by jou woord na te kom nie. Dan lieg en bedreig ons, en so word al generatie na generatie na generatie. Kijk, ons sien het met ons belasting in hierdie land. Ek meen, hoeveel mense onderduik belasting, is nie eerlik nie, verklaar nie hulle geld nie, verklaar nie hulle inkomst nie. Ek moet sê, die Here het al baie hard in my leven gepraat, dat ek moet alles in my leven verklaar, en moet eerlik en oop wees. Hoekom? Want ek kan nie sê, ek is van die lig, ek dien Christus, maar ek het seker goed dat ek in die duisternis doen nie. My besigheid of my geld of 'n besigheid moet in die lig gebeur.
Dat ons kan nie onder die tafel deals wil doen en skelm goeders wil kry en doen en dink die Here gaan ons seën en dink die ander mense wat na ons kyk gaan ons Christus uitstraal nie. Nee, wanneer ons sulke tipe van goed doen, kom daar duisternis. Hoor en oor en oor in huwelike verhoudings. Hoeveel keer het jy al gesê jy gaan iets doen, gesê jy gaan daar wees, gaan sê jy gaan stop met iets, maar dan doen jy nie. Dit bring duisternis. Jy sien vriende, wanneer ek en jy begin ons woorde by ons dade sit. As ons sê ons is daar, dan is ons daar. As ons sê ons gaan dit doen, dan doen ons dit ding. Julle, ek kan nie vir jou sê hoeveel krag daar in dit is nie. Integriteit gaan baie ver. Die Bybel leer het so vir ons in Spreuke 11 vers 3 sê hy, die opregtheid van eerlike mense wys vir hulle die koers. Die valsheid van onbetroubare mense bring hulle ondergang. Dit is baie duidelik, Spreuke is 'n wyse Salomo het hierdie woorde geskryf en hierdie is wysheid. Spreuke 10 vers 9 sê hy, die een wat opreg lewe, lewe in veiligheid. Die een wat kronkelpaaie loop, kom tot 'n val. Kom hier op neer, dat wanneer mense hulle woord nakom, wanneer mense beloftes maak, wanneer mense dinge sê en hulle dade begin ooreenstem met dit, vriende, daar kom baie verligting, daar kom veiligheid, daar kom vertroue. En waar hierdie goed ontbreek, waar daar leens kom, waar daar die woord nie gehou word nie, wanneer ons agtergoeders wegskuil en goed probeer manipuleer en om ons dade te justify amper tot 'n mare hele duisternis. Ek glo werklik, as ek en jy 'n kind van God is en ek en jy wil 'n verskil maak, moet ons woorde en ons dade ooreenstem. So as jy sê jy wil 'n verskil maak, as jou hand opsteek by 'n skool of by 'n organisasie of by 'n plek, volg deur. Doen wat jy beloof het. Doen waarvoor jou hand opgesteek het. En wanneer in die proses jy voel, jy gaan nie by dit uitkom nie, wees liewer eerlik, staan liewer op. Moet dit nie probeer wegsteek en ompraat nie. Eerlikheid gaan baie verder en bring baie meer lig as wat alleen doen. Mag jy in die waarheid leef. Mag jou woorde en dade ooreenstem. En sodoende skyn ons die lig van Christus. Dit gaan soveel verder. En ek glo werklik die laaste manier hoe ons lig vir die wêreld kan wees, is deur ons gesindheid. Deur ons gesindheid. Nou gesindheid praat van die manier hoe jy leef, we praat van jou houding, waarmee jy lewe aanpak. Nou, iemand se houding kan jou letterlik maak of breek. Ek dink byvoorbeeld manne miskien dan as jou vrou jou lip gee of houding gee, dit kan jou nogals ontstel in 'n dag of vrouens as jou man vir jou 'n snaakse houding of gesindheid gee, dit kan jou ontstel of as jy miskien 'n tiener in die huis het en hulle houding is so bedroef en hulle wil nie daar wees nie want jy is nie cool genoeg nie. Ek meen, sulke goed het 'n groot impak op 'n mens. Of dink byvoorbeeld aan 'n kollega wat met 'n slegte gesindheid by die werk is, wat heeltyd probeer storieetjies aandra of snaakse goed praat of besig is met snaakse goed of wil nie regtig werk nie. Dit bring elke keer 'n gees van droefheid. Dit bring 'n gees van jy wil nie regtig saam met die persoon wees of werk of lewe doen nie want dit is want hulle houding is net nie lekker nie. Ek meen, kan jy die woorde hoor? Gesindheid en houding gaan 'n ver pad. En wanneer mense met my en jou te doen kry as volgelinge van Christus, moet ons gesindheid 'n aangename gesindheid wees. Moet ons gesindheid 'n gesindheid van liefde, gesindheid van ek wil hier wees, ek wil help, ek is teenwoordig, ek luister, ek's daar. Jy sien, maar ons word baie keer geken, die hartseer van die saak, die Christen word baie keer geken vir die teenoorgestelde. Ons gesindheid is baie keer anders. Soms kom dit oogmoedig voor, soms kom dit arrogant voor, soms is ons nie lus nie of ons wil nie help nie, ons praat iets, maar ons doen iets heeltemal anders, of ons is ons in 'n geselskap is, kinder ons net, of praat ons net die slegte goed, ons het nie 'n goeie gesindheid nie. En ek glo werklik dat om lig te wees waar jy is, om jou lig te skyn, om 'n verskil te maak waar jy is, gesindheid gaan 'n ver pad. Hy gaan 'n ver pad. Dit beteken ek kom met 'n wil, ek kom met 'n oortuiging, ek sê ek's hierso, ek's teenwoordig, ek's nie netwendig heeltyd op my foon nie, ek kyk jou in die oë, ek gee jou liefde, ek gee jou aandag, ek help waar ek kan, ek is hierso, ek is positief, ek is liefde. Gesindheid gaan baie ver. Die skrif bemoedig ons 'n klomp kere aan, Matteus 5 vanaf vers 7 tot 9, hoor wat sê hy? Hy sê, gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal oor hulle ontferm. Gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, want hulle sal vir God sien. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal vir God sê, hulle sê, julle is my kinders. Jy sien hierso, dit praat van 'n gesindheid. Filippense 2:14 bemoedig hy ons ook, daar hy sê, doen alles sonder kla of teepraat.
dan sal julle as onberispelike kinders van God bo verdenking staan. Julle sal skoon lewe in die wêreld vol oneerlike en perverse mense. Skyn in hierdie donker wêreld soos helder sterre deur noukeurig te leef volgens die boodskap wat tot lewe lei. Dan, wanneer Christus terugkom, sal ek tevrede wees dat ek nie verniet gejaag en gesoeg het nie. Kan jy hoor, dit praat van 'n gesindheid. Hy praat van dat jy nie in 'n kamer instap en jy is net Miss Debbie Downer nie, of jy bring allemaal af, of jy kla, of jy het skinder van mense, jy kom daar en jy gee mense kans, jy kom met 'n oop hart, 'n oop gesindheid, jy kom daar en sê, ek is hier om God te vir, ek is hier, Jesus het is my gedoen, so ek probeer het wees. Soveel keer kan hierdie wêreld en die donkerte van die wêreld ons insuig om pessimisties en met 'n slegte gesindheid rond te loop, en ek weet nie van jou nie, maar wat het ons nou gesê? Ons het gesê dat mense wil baie keer nie iets te doen hê met mense met 'n slegte gesindheid nie. Ek weet nie van jou nie, maar as ons die lig moet wees, as ons 'n verskil moet maak, moet mense wil te doen hê met ons. Wil mense nou juist na jou te draai en sê, maar dit wat jy het, dit hoe jy is, dit hoe jy praat, dit hoe jy reageer, ek soek dit. Ek soek dit, want hierdie wêreld is almal sê klomp goed, maar daar is iets in jou. Dis die lig. Vriende, wanneer ek en jy in die lig lewe, wanneer ek en jy straal, wanneer ek en jy Christus uitstraal deur liefde, integriteit en met die regte gesindheid, glo ek, mense kry dan die geleentheid om God raak te sien. Mense begin kleur raak te sien, mense begin sien en dit bring verligting in hulle. Nou ek weet, jy gaan dalk vir my sê, maar Darius, ek hoor wat jy sê, dit klink baie mooi, ek wil lig wees, ek wil 'n verskil maak, maar Darius, ek het krake. Ek het stikkende plekke, ek het sondes, my lewe is nog nie heeltemal by mekaar nie, jy weet, ek probeer en ek wil graag, maar wat as ek ander mense wil gaan help? Wat as ek wil liefde wees, of wat as ek 'n fout maak, of wat as ek probeer, en my lewe is nog nie uitgesorteer nie, ek sukkel nog met goed, ek stres by die werk, ek wil, maar ek het hierdie krake, ek het hierdie stikkende plekke, jy weet, hoe gaan ek dan lig kan wees? Mense gaan na my kyk en hulle gaan dwars deur my sien. Vriende, ek wil jy moet vandag hoor, dis juist wat moet gebeur. Hulle moet deur ons sien, want hulle moet nie my en jou raak sien nie. Hulle moet die lig sien binne jou. Jy sien op die einde van die dag, ek en jy gaan nooit perfek wees nie. Ek en jy gaan nooit al die antwoorde hê nie. Ek en jy gaan nooit die top teoloog wees ensovoorts nie. Ek en jy is mense en deel daarvan, ons het ons fout en goed en ek maak nie verskoning vir daai goed nie, maar mense moet deur ons kan sien om Christus raak te sien. Jy sien, baie keer is soos 'n gekraakte kleipot. Jy sien, hier is die kraakies, maar al die lig deur ons kan skyn na ander mense toe, is deur 'n kraak. Jy sien, as ons perfek was, as ons heeltemal alles uitgesorteer het en alles was aan mekaar en ons het nooit foute of probleme of dinge gehad het nie, hoekom het ons dan 'n redder nodig gehad? Hoekom het ons Jesus nodig gehad? Jy sien, maar ons is nie. Ons het juist redder nodig en juist deur ons krake skyn Christus en ons grootste uitdagings, ons grootste sondes word ons grootste getuienisse. Kan ek vir jou sê, baie keer wil mense hulle krake of foute of dinge waarmee hulle sukkel wegsteek, maar dis juist waardeur God baie keer skyn. Dis juist deur daai ding waar hy jou die oorwinning gee, waar hy die genesing bring, waar hy al daai goeders, wat dit jou grootste getuienis word, en sê, maar ek was verslaaf, ek het hierdie goed gedoen, ek het foute gehad hierso, ek's deur dit, en Christus het my verlos, en sodoende kan mense met jou relate, sodoende kan hulle sê, maar as God dit in jou kon doen, kan God dit in my doen. So Christus moet deur my en jou skyn. Die woord stel het vir ons, so ons laaste vers vandag in 2 Korintiërs 4, praat hy juist oor die beginsel, vanaf vers 6 in die boodskapvertaling. Hy sê, God het heel en al die begin gesê, laat daar lig wees, laat die donker verdwyn. Dieselfde God wat het gesê het, het ook op 'n dag my lewe nuut gemaak. Hy het met sy helder lig in my donker lewe kom skyn. Toe het ek vir die eerste maal besef hoe groot en vol heerlikheid hy is. Dit het natuurlik gebeur toe ek van aangesig tot aangesig met Jesus Christus te staan gekom het. God is by ons, al kry ons swaar. Al is God by my, is ek maar net 'n doodgewone mens. Ek is soos 'n breekbare kleipot. Die lewe stamp my ook maar goed rond. Tog dra ek 'n baie waardevolle skat hier binne in my rond. Daarom moet julle weet dat die groot krag van God wat deur my werk glad nie uit my kom nie. Inteendeel, ek kry dikwels swaar,
maar ek is nooit mismoedig nie. Ek weet nie elke dag precies wat ek moet doen nie, toch is ek nooit raadloos nie. Ek word vervolg, maar ek weet God los my nooit alleen nie. Ek word onderste boe geloop, maar ek staan elke keer weer op. Net soos Jesus gelei het, toe hy op aarde was, lei ek ook. Met merktekens daarvan is ooral aan my lyf te sien. Ja, in my eie lichaam dra ek Christusse leiding en dood heeltemal met my saam. Toch is die groot krag van Jesus ook deur my lichaam aan die werk. Vriende, hier sê dit so. Dit wat in jou is, moet mense raak sien. Hulle moet Jesus raak sien. En wanneer hulle in jou leven kyk, as hulle die lig raak sien, moet hulle Jesus raak sien. En hy moet al die eer kry. Dit gaan nooit oor ons nie. Ja, ons het ons stories en ons het ons getuienis, maar ons verantwoordelikheid is om uit te gaan en van die lig te gaan getuig. Om van liefde te gaan getuig. Om deur integriteit te, deur die gesindheid te, verkondig ons en spreek ons en wys ons die lig vir mense. Deur ons te kunne plekke. En mag jy gaan, en hier is die uitdaging vir die week, mag jy gaan en lig gaan wees. Mag jy die lig begin wees tussen jou collega's al by die werksplek. Mag jy die lig begin wees in jou huishouding, in jou familie. Mag jy die lig begin wees selfs deur jou sosiale media. Mag jy die lig begin skyn in mense se donkerte. En mag dit nie gaan oor ek skyn Darius se liggie nie, of ek skyn Johan of Piet of Koos of Susanna of wie ook al se liggie nie. Nee, mag ons allemaal net van een lig getuig, die ware lig, Jesus Christus. En wanneer mense Jesus raak sien, vriende, dis ons gesê het, Jesus kan doen wat net hy kan doen. Hy kan verligting bring, hy kan geneesing bring, hy kan mense se lewens verander en transformeer. Dis die lig waarvan ons moet getuig. So ek sluit af vandag deur hierdie te vra. Is jy die lig? Is jy besig om die lig te wees vir mense? Hierdie wêreld is donker. Hierdie wêreld het Jesus nodig. Mag ons hierdie week gaan en mag ons vir mense die lig wys. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie net vir hierdie woord vandag. Heere, dankie, Heere, dat u nie perfekte mense soek, die maar gewillige mense. En Heere, elkeen van ons wat luister hier vandag, ons het maar ons krake, ons het maar ons stikkende plekke, maar Heere, ons wil kom vandag en onsself beskikbaar stel en sê, Heere, skyn deur ons. Mag u liefde deur ons skyn. Mag u waarheid deur ons skyn. En mag ons leefstyl alles net verheerlik van u. Dat wanneer mense na ons kyk, Here, mag hulle u raak sien. Mag hulle die lig raak sien. Dis my gebed vandag. Here, ek bid vir geleenthede. Ek bid dat u mense oor ons pad sal stuur. Ek bid, Here, dat ons werklik 'n lig sal wees in hierdie donker wêreld. Dat wanneer mense na ons kyk, Here, dat hulle u sal raak sien en Here, dat u sal mense se lewens kom verlig, soos wat u ons lewe kom verlig het. Here, ek bid selfs vir die mense vandag wat hierna luister wat selfs nog die lig nodig het. Wat self nog lig kort, bid ek. Here, mag jy kom skyn. Mag mense weer hulle harte gee vir u en mag mense se lewens kom verlig word van die binnekant af buitentoe. Dankie Here net vir dit. Dankie vir vandag. Dankie vir ons tyd saam en mag ons 'n lig aan wees in hierdie donker wêreld. In Jesus naam bid ons vir ons dit. Amen. So baie dankie dat jy hierso was vandag en ons hoop regtig dat jy hierdie week sal gaan. Jy lig sal gaan wees. Indien hierdie boodskap vandag vir jou waarde het, of jy voel dit kan in iemand se lewe waarde dra, mag jy dit uitdeel, mag jy dit share miskien, en mag ons die evangelie daar buite ook verder versprei. Ons is bly jy was hierso vandag. Volgende week gaan ons verder, en ons gaan volgende week praat oor sout ook. Hierdie week se oordeenkings handel ook alles oor jou, so kyk asseblief daarvoor uit ook. En baie dankie dat jy hierso was vandag. Op die skerm gaan die kerk se bank besonderhede ook kom, en indien jy voel, jy wil graag 'n bydrae lewer, sê vir ons vir jou so baie dankie daarvoor. Dit gaan vir die voortbou en die uitbrei van die evangelie ook hier by Ritmia gemeente. Ons is so bly jy was hier vandag. Mag jy 'n lekker Sondag hê. Tot volgende keer. Goed gaan.